die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Geloof en geprys sy die allerheiligste sakrament, want hier is die dood, is die brood van die hemel, wat aan die wêreld lewe gee. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Die oë van ons almal wag op U, en U gee ons spys op die regte tyd. Here Jesus Christus, U is die brood van die lewe. U het gesê, die brood wat ek sal gee is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. As julle nie die vlees van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drink. Here, ons glo U, want U het die woorde van die ewige lewe, het Petrus vir U gesê. Ons op ons beurt sê, gee ons die genade om graag en dikwels die brood van die lewe te ontvang. Want salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Here, verhoor ons gebede. Goddelike Heiland, verlos ons deur die liggaam en die bloed van alle sonde en van alle kwaad. Gee dat ons altyd U gebooie onderhou en laat nie toe dat ons ooit van U, die bron van die lewe, geskei word nie. U wat leef en heers in alle ewigheid. Amen. Laat ons dan die allerheiligste sakrament loof en prys. Geloof en geprys sy die allerheiligste sakrament. Want hier is die brood van die hemel, wat aan die wêreld lewe gee. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. By die geleentheid, ek dink aan die almal wat deel is van hierdie manier van byeenkoms. En ek sit hier voor die allerheiligste sakrament en geestelik weet ek dat U almal ook teenwoordig sal wees. En ek dink aan U, moeders en vaders, jong mense, kinders in die gesin. Voor die allerheiligste sakrament van die Here bid ek nou saam met U vir U in die gesinslewe. Here, laat die vrede waartoe ons in een liggaam geroepe is, in ons harte heers. Help ons om mekaar lief te hê, soos U ons lief het. Nie slegs met woorde nie, maar ook met dade en in waarheid.
Mag ons eendag uit u mond die woorde hoor, kom julle geseëndes, want wat julle gedoen het aan een van die geringstes van my broeders en susters, het julle aan my gedoen. Mag ons die koninkryk beerf, wat vir ons berei is, van die grondlegging van die wêreld af. Laat ons dan ook in besonder bid vir ons priesters, wat tussen ons leef, en deur die genade van die Here vir ons aangestel is, om dienaars te wees van die woord en die sakrament. Ons bid op die oomblik vir hulle ook, want die inbeperkinge van hierdie tyd, maak dit ook baie moeilik vir hulle as dienaars van die Here. Here Jesus Christus, Hoëpriester van die nuwe verbond, u het u priesterlike mag aan swak, sondige mense oorgegee. Deur die heilige sakrament van die priesterwyding het u hulle die mag gegee om brood en wyn in u liggaam en bloed te verander en u offer op te dra aan u hemelse Vader. Ons bid u, heilig ons priesters. Here Jesus Christus, u het hierdie sakrament ingestel om ons heilig te maak. Gee dat ons die sonde haat en verafskuw. U alle dae van ons lewe getrou dien. En u eenmaal voor die troon van u majesteit saam met die engele prys. Heilig, heilig, heilige Here, God van die leerskare, die hemel en die aarde is vol van die glorie. Hosanna in die hoogste. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna in die hoogste. Hierdie Sondag die fees van Christus Koning, lees ons die woorde van Jesus uit Matteus hoofstuk 25, die laaste van die groot gelykenisse wat Matteus vir ons neergeskryf het, vers 31 tot 46. Jesus het vir sy disippels gesê, wanneer die Seun van die mens in majesteit kom en al die engele saam met hom, sal hy op sy koninkryk, sy koninklike troon sit. En al die volke sal voor hom bymekaar gebring word. En hy sal die mense van mekaar skei, soos 'n wagter die skape van die bokke skei. En die skape sal hy regs en die bokke links van hom laat staan. Dan sal die koning vir die aan sy regterkant sê, kom, julle wat deur my Vader geseën is. Die koninkryk is van die skepping van die wêreld af vir julle voorberei. Neem dit as erfenis en besit. Want ek was honger en julle het my iets gegee om te eet.
Ek was dors en julle het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en julle het my gehuisves. Ek was sonder klere en julle het vir my klere gegee. Siek en julle het my verpleeg. In die tronk en julle het my besoek. Dan sal die wat die wil van God gedoen het, kom vra, Here, wanneer het ons u honger gesien en u gevoed? Of dors en u iets gegee om te drink? En wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en u huis geves? Of sonder klere en vir u klere gegee? En wanneer het ons u siek gesien of in die tronk en u besoek? En die koning sal hulle antwoord, dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringste van hierdie broers en susters van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Die evangelie van die Here, deur die woorde van die evangelie mag ons sondes uitgewis word. Dierbaar is, hierdie Sondag is die feesdag van Christus Koning. In Suider-Afrika het die biskoppe besluit dat hierdie jaar wat begin op hierdie dag sal 'n jaar van die Eucharistie wees. En dis die rede hoekom ek begin hierdie kort diens met die uitstaling van die Allerheiligste Sakrament. Hierdie Sondag, die feesdag van Christus Koning, is die klimaks van die liturgiese jaar, wat met hierdie Sondag eindig. Klimaks beteken, ons het daarheen in daardie rigting beweeg, ons bereik dit waarna toe ons beweeg het. Is nie die grootste feesdag van die jaar nie, die Paasfees, en alles wat rondom die Paasfees plaasvind, die vastyd en ook dan die Paastyd. Die is die grootste vieringe van die liturgiese jaar. Die hele doel van die liturgiese jaar is dat ons saam met Jesus week na week saam met hom stap en Sondag na Sondag die groot geheimenisse van ons verlossing in die heilige Eucharistie en die ander sakramente vier. En met hierdie Sondag, Christus Koning, kom ons by mekaar, geestelik of by die heilige mis, en ons kom by mekaar as die volk wat op pad is. Ons is 'n pelgrimsvolk. Ons is op pad. Ons is van voorneme om saam met mekaar, saam met Jesus te stap, totdat ons die koninkryk bereik, soos die evangelie, die gelykenis van die evangelie vir ons verduidelik het. En die Here wat vir ons daar wag, loop ook saam met ons. En in ons katholieke geestelikheid, ons noem 3 belangrike maniere hoe die Here saam met ons stap. Die woord, die sakrament en die meegevoel, die omgee wat ons vir mekaar gee. Die woord wat ons in ons gesinne lees, bepeins en bid. Die woord wat vir ons die bron is van geestelikheid. Jy sien, om 'n katholiek te wees beteken meer as net om aan 'n kerk te behoort. As 'n katholiek en as 'n deelnemer aan die kerk behoort ons aan Christus, maar daar is 'n sekere geestelike lewe.
die heilige Franciscus van Sales, het gesê dat hierdie geestelikheid behoort aan elke lid van die kerk. Nie aan ek alleen as biskop, of aan ons priesters, of aan die monnike en die nonne, of die gewyde susters en broeders nie, ook aan julle, u almal. En die belangrikheid van hierdie geestelikheid word uitgeleef deur die lees en die gebruik van die woord, en die ander baie belangrike gebede wat ons gebruik. In belang die Rozenkrans, die kapelet, en die gebede wat ons geleer het van kleins af. Dis alles deel van hierdie geestelikheid, is deel van hierdie pelgrimslewe. Ons is op pad, en ons loop saam, en ons is in 'n geselskap met die Here wat saam met ons loop, en ons wil hom sien soos hy werklik is, wanneer ons daar aankom. Hy loop saam met ons, hy lei ons, en dus, as julle lees vandag die eerste skriflesing uit Esegiel, die Here, wat ons koning is, praat van homself as 'n herder, en dis waar, 'n herder wat vir sy kudde sorg. Dis Esegiel 34, pragtige woorde, waar die Here sê, ek self sal my skape lei, versorg. Ons koning Jesus. Hy loop saam met ons, hy gesels met ons, en die belangrikheid van die woord, en die belangrikheid van daardie gebedsboekie in jou huis, waar jy gaan bid, en waar die Heilige Skrif uitgestaal is, as 'n teken dat hierin lê die brood wat ons hier in hierdie huis vir onsself kom uithaal. Die Gees wat ons kom skep, ons geestelikheid. Dis die eerste. Die tweede dan, is die heilige sakramente, al 7 van hulle. En die belangrikheid van die sakrament van die huwelik, wat u as man en vrou elke dag leef. Daai is 'n sakrament wat julle elke dag vier. Elke dag vier julle die sakrament van die huwelik, wanneer julle vir mekaar omgee, liefde wys, waardering, saamwerk en saam gesnoer word in deur die Heilige Gees. Dis die uitleef van die heilige sakrament. En die hoogste van die sakramente is Jesus se eie liggaam en bloed, wat hier uitgestaal is vandag, en wat vir julle, wat reik uit julle, na julle almal uit in julle gesinne, deur hierdie vertoning, en om julle te seën. Jesus is koning. Hy heers deur die woord en die sakrament, en hy lewe in ons naaste. Hulle vir wie ons omgee, soos sy woord vandag vir ons so mooi verduidelik het. Hy leef in hulle, en ons ontmoet hom, terwyl ons hier op pad is, op die pelgrimstog is, ons ontmoet hom in mekaar, wanneer ons vir mekaar omgee. Dierbares, die biskop het besluit dat hierdie moet 'n jaar wees van die Eucharistie, want gedurende die tyd van inbeperkinge, ons het baie min kans gehad het om by mekaar te kom om die sakramente, veral die heilige Eucharistie en heilige mis te vier. Weereens om meer aandag daaraan te gee, deur die sakrament van versoening, confession, deur die sakramente van die kerk, as 7 van hulle, en die grootste en die belangrikste van hulle, Jesus se liggaam en bloed. So ons sal probeer in hierdie jaar om elke maand iets spesiaal te doen, tot September, wanneer daar 'n groot internasionale kongres by mekaar sal kom in Budapest, en ons wil ook deel wees, alhoewel ons nie daar sal wees nie, maar geestelik deel wees deur die voorbereiding wat ons nou hierdie jaar sal maak in ons gesinne, in ons kerke as gemeentes, en ook geestelik elke dag.
Ek vra die Here om U almal op hierdie dag van Christus Koning te seën. Voordat ek die seën uitspreek, kom ons bid saam. Jesus, U was thuis met Maria en Josef te Nazareth, maak U thuis in ons gesinne, deur gebed en liefdesdiens. Bind ons aan U en aan mekaar met 'n gees van deernis en verstand, dat ons niemand iets verskuldig is nie, behalwe die plig om mekaar lief te hê. Maak ons parochies ware tuistes van genade en barmhartigheid, waar ons mekaar aanmoedig om in U weë te wandel, U deugde te leef, U liefde tot vervolmaking te bring, en ons die lig vir die wêreld en sout vir die aarde te wees. Goeie Herder, seën ons bisdom met heilige priesters wat ons lei om in die gemeenskap van die Heilige Gees te deel, en van die bronne van genesing en verlossing ons dors te les, saam met toegewyde broeders en susters wat die volmaakte liefde nastreef. Beseël ons ouers en kategete in die uitleef van die geloof, wat hulle voorbeeldig aan ons kinders en jong mense oordra. Hierdie gees van gebed bemagtig al ons lidmate om mekaar te dien en nie gedien te wil word nie. Seën ons jong mense om hulle oop te stel om U die lig van die wêreld te volg. Onderwerp alle diersveilige magte deur die Heilige Gees, dat ons met mekaar versoen word, mekaar vergewe en waardeer tot verheerliking van God, onze Vader. Heilige Maria, Moeder van Jesus, bid vir ons, dat ons die dooproeping getrou mag uitleef. Heilige Josef, bid vir ons priesters, dat hulle getrou in hul roeping mag volhard. Heilige Frans van Sales, bid vir ons dat ons vir Jesus mag leef. En hierdie naweek is die 88ste herdenking van Biskop Simon se afsterf, 21 November 1932. Biskop Simon seën ons bisdom en ons gesinne, dat ons Jesus waarlik die middelpunt van ons lewe mag maak. Amen. God, U het vir ons hierdie sakrament gegee as 'n gedagtenis van U lyding en dood. Mag ons aanbidding van die liggaam en bloed van Jesus in hierdie geheimenis ons bystaan, sodat ons die heil sal beleef wat U vir ons gewen het, en ook die koninkryk van vrede waar U met die Vader en die Heilige Gees vir ewig woon, een God vir ewig en altyd. Amen. Mag God se seën op U almal wees, die gesinne, mag sy vrede in U harte heers, en mag U altyd onder sy sorg bly. Geloof en geprys sy die allerheiligste sakrament, want hier is die brood van die hemel wat aan die wêreld lewe gee. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe.